Goeienaand en baie welkom aan ieder en elk wat skakel op ons media bybelstudie. Excuse dat ek net die skerm bykie verander. Ja, dit was nou bykie oponthoud met een klomp ander dinge, afspraak in Port Elizabeth en toe nou ook die beerkracht en daarom dat ons eers net na 5, ek wou 5 uur begin met die gehoop dat die kracht so bykie vroeger aangaan, maar toe nou nie die geval nie. Maar ons gaan aan met ons bybelstudie. En dankie ook vir ieder en elk inskakel, die wat later luister, die wat op WhatsApp ons media bybelstudie volg, terwyl ons bezig is met die boek van Sagaria. Nou, sonder enige verdere oponthoud, kom ons doen same gebed en dan gaan ons voort met ons bybelstudie. Ons troue God en Hemelse Vader, ons dank en ons loof die naam dat ons in hierdie laat middag aand by mekaar kan kom, ook via die digitale kanale vir ons bybelstudie. Die voorreg wat ons het om weer in die stilte en rustigheid van hierdie laatmiddag ons in die woord te kan verdiep. Dit is dan ons bede dat u weer hierdie gedeelte van Sagaria ons sal oopmaak, dat die gees ons sal vervul en dat ons hierdie boodskap wat ons ook mag ontvang uit Sagaria ter harte sal neem en dit sal uitleef. O Vader, ons erken elke keer wanneer ons bezig is met die woord, ons swakheid en ons tekortkominge, ook dat ons gebrekkige hoorders is, dat ons ons eie voorveronderstelling sê, dat ons eie idees en gedagtes het. Lei ons, deur die gees, om al die dinge heeltemal een kant te sit, om werkelijk waar te hoor, wat sê u, die Here van die leerskare, wat heers en regeer in ewigheid tot ewigheid. Ons bid het in Jesus naam, Amen. Goed, ons gaan dan voort met ons media bybelstudie. Ons kyk dan natuurlijk eers weer na die vrae en antwoorde van die vorige studie. Dit is dan nou Sagaria 7 vers 1 tot 14 en dan kyk ons in besonder daarna na Sagaria 8 vers 1 tot 13, soos ek dan nou ook verlede week genoem het, hierdie twee hoofstukke wat op mekaar volg. Ek gaan dan nou die skerm deel, so gaan nou so paar dinge verander en dan gaan ons aan. Goed, daar is Sagaria 7, ek gaan hom so bietjie groter maak, ek het my skerm, my video gedeelte so bietjie kleiner gemaakt, so hopelik sal dit nie weer voor die tekst wees nie, en dan hou ek hom so daar in die middel. Die thema dan, as ons dan nou opgaan, van Sagaria 7, 1 tot 14, was nie uiterlijke gewoontes nie, maar innerlijke gehoorsaamheid, met die studieleiding daarby. As ons dan nou kyk na die eerste vraag, wat se positiewe uitwerking het die ballingskap gehad ten opsigte van die verhouding tussen Jerusalem en Bethlehem? As ons daar na die antwoord gaan kyk, as gevolg van die skering in die Ryk, as nou Bethel in die Noordryk en Jerusalem in die Suidryk, was daar twee verskillende godsdienstsentrums. Koning Jerobeam het as die eerste koning van die Noordryk die kalverdienst ingesel op Bethel en dan. Israel het gruwelik voor die Here gesondig deur die goue kalvers te aanbid. In die Noordryk deur die Assiriërs weggevoer in ballingskap. Daar is nêrens enige aanduiding dat die Noordryk teruggekeer het uit ballingskap. In 586 voor Christus is die Suidryk Babel in ballingskap weggevoer. Ballingskap het beteken dat die stede, ook die godsdienstsentrums vernietig is, die kort en die lank is. Die teruggekeerde ballinge uit Babel, sowel diegene wat agtergebly het in die verwoeste stede, het weer Jerusalem erken as die sentrum wat God gekies het, waar hy aanbid wil word. Die inwoners van Bethel erken dat na Jerusalem word om die guns van die Here te soek. So net weer kortliks, die twee ballingskappe, die Noordryk wat weggevoer is, dit was die 10 Samariek, daar is nooit iets wat ons weet dat hulle teruggekeer het nie. Die Suidryk, dis die Juda gedeelte met Jerusalem as hoofstad, hulle keer terug. Daar was natuurlijk altyd met die ballingskap mense wat agtergebly het in die verwoeste stede, so ook in Bethel die geval gewees, en dan nou met daar die ballingskap en ook met die ander ballingskap, die erkenning dat die Here alleen in Jerusalem opgesoek kan word, en sy guns daar gesoek kan word, soos wat hy dan ook ingestel het destyds. Vraag 2. Wat was die doel van die besoek van die afvaardiging uit Bethlehem na Jerusalem? Die afvaardiging uit Bethel
excuse nie, Bethlehem uit Bethel, het 'n godsdienstige saak op die hart waaroor hulle uitsluit sal wil hê. Dit het gegaan oor die sin en betekenis daarvan om nog te vas en te treur oor die vernietiging van Jerusalem en die tempel, terwyl die ballingskap iets van die verlede was en daar met die herbou van die tempel begin is. So die tweede vraag sê 'n bietjie aan by die eerste een, juist die afvaardiging wat uit Bethel na Jerusalem gestuur is, is daar die erkenning dat in Jerusalem daar oor godsdienstige sake uitsluit sal gekry moet word, want dit is waar die Here teenwoordig is, of waar die simbool is, die tempel in Jerusalem, simbool van die Here se teenwoordigheid onder die volk, en nie in Bethel of dan of enige ander plek nie. Vraag 3. Wat was die doel van die vastdag wat die ballinge in die vijfde, sowel die sewende maand, ingesel het? Die vastdag in die vijfde maand was bedoel om die ballinge in Babel te herinner aan hulle treurige lot en toestand in die heidense omgewing, sowel Jerusalem en die tempel wat verwoes is. Die vastdag in die sewende maand was bedoel ter hartseer nagedagtenis aan die destydse nuut aangestelde goewerneur Gedalia, wat vermoor is. Vraag 4. Wat is volgens Jesaja 58 vers 5 tot 7 die doel van vas en wat nie? Volgens hierdie vers is vas nie slegs bedoel vir verootmoediging en vernedering nie, maar ook om goed te doen aan hulle wat swaar kry en arm is. Die gedagte is dat die naaste liefde nie as gevolg van vas in die slag bly nie, maar juis gedurende vas tot sy reg kom. Vraag 5. Wat is volgens Sagaria 7:7 tot 10 ware godsdiens? Ware godsdiens is gehoorsaamheid aan die Here se woord en die uitlewing van die wet van liefde. In hierdie verse word 'n baie dringende oproep gedoen om die naaste liefde ten volle uit te leef deur eerlikheid en barmhartigheid, wees kinders, vreemdelinge en armes. Vraag 6. Wat was die gevolge van die volk se uiterlike gewoontes, maar innerlike ongehoorsaamheid na herhaalde oproepe tot gehoorsaamheid? Die volk kry met die regverdige oordeel van God te doen. Hy laat hulle in die ballingskap wegvoer. Die pragtige beloofde land word 'n verwoeste plek. Daarby die Here ook nie meer na die hulpgeroep van die volk geluister nie, omdat hulle hardnekkig nie na hom wou luister nie. So die Here wat eintlik in daardie opsig sy rug op die volk keer, juis omdat hulle al hierdie uiterlike gewoontes het, spraak ook van God se hart is hoegenaamd nie by die Here in enige opsig nie. Vraag 7. Watter belangrike en gebalanseerde perspektief gee Romeine 12 vers 1 en 2 op ware godsdiens? Mag ons verhouding met God losmaak van ons optrede teenoor mense of andersom motiveer? Volgens Romeine 12, 1 en 2 beteken ware godsdiens om die wil van God te doen. Dit vra van ons om voortdurend ons denke te vernuwe en in lyn te kry met God se wil. Dit vra van ons om met ons hele lewe dank aan God te bewys op grond van die barmhartigheid wat hy in Christus aan ons bewys. Ons vertikale verhouding met God moet 'n horisontale invloed op mense hê. Daarby weerspieël die liefde teenoor ons naaste iets van die liefde teenoor God. Ek kan nie sê ek het God lief, maar ek haat die mens wat geskape is na die beeld van God nie. Gaan kyk ook daar na 1 Johannes 4 vers 20. So ware godsdiens wat, as ons dit dan nou kan saamvat, soos ons dit goed ken, is die liefde tot God en die liefde tot ons naaste. Die vertikale verhouding met God, met enige persoon wat oor ons pad kom of met wie ons te doen kry. Vraag 8. In watter opsig is ons skuldig aan die nakoming van uiterlike gewoontes terwyl ons innerlik ongehoorsaam is? Baie belangrik. Ons is baie maal daaraan skuldig om uiterlike menslike gewoontes en tradisies te verhef tot reëls en beginsels, asof ons saligheid afhang van die nakoming van hierdie gewoontes. Dan sit ek in hakies farisisme, formalisme, tradisie gereformeerde kerk wat baie sterk op uitseek al hierdie ding. Terwyl ons hierdie uiterlike gewoontes verafgod,
Vergeet ons om die belangrijkste wet na te kom, die wet van liefde teenoor God en ons naaste. Ons tree baie maal liefdeloos op teenoor die verdrukte, arme, vreemdeling, in plaas daarvan om barmhartigheid teenoor diegene te wys. So uit hierdie gedeelte van Sagaria wil ek eindelijk sê, vir ons een baie duidelike bekeringsoproep, een wekroep. Ons het baie maal geneig is tot hierdie uiterlijke gewoontes en om in die kerk reëls te maak, van goed wat nie werkelijk reëls is nie, wat nooit reëls was nie, maar dit het vir ons so belangrijk geraak van die wet van liefde. En eindelijk in daardie opsig, omdat ons hierdie reëls verhef het, mense seer maak, mense wegdryf van die kerk en van God oor ons eie uiterlijke godsdienstige pligpleging. So baie belangrike ding dat ons aandag gee en agslaan wat ons hier uit Sagaria hoor en leer wat ons eie kerkwees aan betref. Goed, as ons dan nou voortgaan, ons kyk dan na Sagaria 8. Sagaria 8 wat ons dan nou hanteer verse 1 tot vers 13. Sagaria 8 vers 1 tot 13, ek lees het weer in die 2020 vertaling vir ons. Sagaria 8 vanaf vers 1, dit was die woord van die Here, heerser oor alle magte. So sê die Here, heerser oor alle magte, ek is besorg oor Sion, baie besorg. Ek is die besorg oor haar. So sê die Here, ek keer terug na Sion en sal in Jerusalem woon. Jerusalem sal die getroue stad genoem word en die berg van die Here, heerser oor alle magte sal heilige berg genoem word. So sê die Here, heerser oor alle magte. Daar sal weer ou manne en ou vroue op die pleine van Jerusalem sit, elkeen met 'n kirie in die hand van ouderdom. En die pleine van die stad sal vol seuns en dogters wees wat daar speel. So sê die Here, heerser oor alle magte, as dit in daardie dae onmoontlik gelyk het in die oë van hulle wat in hierdie volk oorgebly het, sal dit dan in my oë ook onmoontlik wees? Dit is die uitspraak van die Here, heerser oor alle magte. So sê die Here, heerser oor alle magte, kyk, ek gaan my volk verlos uit die oostelike en westelike streke en hulle bring om in Jerusalem te woon. Hulle sal vir my 'n volk wees en ek sal vir hulle 'n God wees in waarheid en geregtigheid. So sê die Here, heerser oor alle magte. Hou moed, julle wat in daardie dae die woorde uit die mond van die profete gehoor het. Julle wat teenwoordig was op die dag toe die fondament vir die Here herbou vir die herbou van die tempel gelê is. Die huis van die Here, heerser oor alle magte. Ja, voor die dag was daar nie 'n beloning vir die werk van mense en diere nie. Vir wie uitgegaan of teruggekom het, was daar geen veiligheid nie, omdat daar teenstanders was. Ek het al die mense teen mekaar losgelaat, maar nou sal ek nie meer teenoor die oorblyfsel van hierdie volk wees, soos in vroeër dae nie, is die uitspraak van die Here, heerser oor alle magte, want die saad van voorspoed, die wingerd sal sy vrug lewer, die land sal sy opbrengs lewer, en die hemel sal sy dou gee. Ek sal dit alles as erfenis gee aan die oorblyfsel van hierdie volk. Soos julle huis van Juda en huis van Israel, 'n vervloeking was onder die nasies, so sal ek julle daarvan verlos, en julle sal in 'n seënspreek gebruik word. Hou moed. Tot sover. As ons dan na die studieleiding gaan kyk, ek het dit dan ook per WhatsApp en op Facebook geplaas, die tema hier, die Here alleen gebied die seën. Die Here alleen gebied die seën. Inleidend, waar hoofstuk 7 nog die oordeel oor die sondige verlede van die volk beklemtoon het, en daardeur opgeroepe tot bekering, wil hoofstuk 8 die Here se belofte van verlossing, hoop, liefde en vergifnis beklemtoon. Die uitdrukking, so sê die Here, heerser oor alle magte, of so spreek hom 10 keer, ek wil sê dalk meer as 10 keer, in hoofstuk 8 voor. Dit beklemtoon die gewigtigheid van die boodskap, wat die Here deur sy profeet aan die volk verkondig. Dit is geen menslike woorde,
gedagtes of idees nie, maar die almagtige God wat die volk oproep om heilig en reg vir hom te lewe. As die Here praat, moet ons luister. Goed, verse 1 tot 3. Die Here is hartsogtelik lief vir sy volk. Ten spyte van hulle sondige verlede is hy steeds begaan en besorg oor sy volk. Sy liefde en genade is groter as sy straf oor hulle sonde. Sy liefde blyk veral daaruit dat hy terugkeer na sy volk en Jerusalem. Hy laat nie sy volk oor aan hulle eie lot en draai ook nie vir altyd sy rug op hulle nie. Nee, na die oordeel van ballingskap gee hy die versekering dat hy weer by sy volk teenwoordig sal wees. Omdat hy weer teenwoordig is in Jerusalem, sal die stad bekend word as die getroue stad en die berg Sion as die heilige berg. Die sondige ontrouheid van die verlede word deur die getrouheid vervang en die sondige onheiligheid van die verlede word deur heiligheid vervang. Verse 4 en 5 In die Jerusalem stad vind innerlike vernieuwing en algehele verandering plaas. Waar Jerusalem vroeër 'n verlate stad met 'n ijel bevolking was as gevolg van die ballingskap, sal die stad weer begin wemel van mense uit alle ouderdomsgroepe. Dat daar mense van hoë ouderdom in die stad sal wees, dui op die seën van die Here, want ouderdom word as 'n wonderlike gawe van God beskou. Die ontvolkte stede sal gou bevolk word deur groot getalle kinders, nog 'n teken van die Here se seën. Vers 6, dit wat vir mense onmoontlik lyk, dit is vir die Here moontlik. Want enige iets is vir hom moontlik. Die teruggekeerde ballinge en diegene wat in die verwoeste Jerusalem agtergebly het, het dalk gedink die tempel sal nooit weer herbou kan word nie en Jerusalem nooit weer herstel kan word nie. Maar God is almagtig en niks is vir hom onmoontlik nie. Verse 7 en 8 God vergeet nie van die verbond wat hy met sy volk opgerig het nie, waarin hulle ook al in die wêreld verstrooi is, of dit die ooste of weste is, na Jerusalem. Die Here bring volledige herstel in die verbondsverhouding tussen hom en die volk, op grond van wie hy is, en nie omdat die volk dit enigszins verdien nie. Gekenmerk deur trou en geregtigheid, wesenseienskappe wat eie aan die Here is. God sal vir die volk 'n God wees, en hulle sal vir hom 'n volk wees, wat hom in trou en geregtigheid. Vers 9, op grond van die herstelde verhouding, word die volk opgeroep om moed te skep, en die werk aan die tempel te voltooi. Al lê dit soos 'n berg voor. Die tempel is lankal reeds gelê, ongeveer in 520 voor Christus, en nou moet hulle die werk voltooi wat begin is. Die Here keer die moedeloosheid onder die volk om tot nuwe ywer en motivering. Vers 10, Daar was 'n tydperk wat dit moeilik was om die tempel te herbou, tussen 536 tot 520 voor Christus. Die herbouwerk het in 'n stadium heeltemal tot stilstand gekom. Daar was sondige faktore en ook teenstanders wat die volk ontmoedig het in die herbouwerk. Dit was 'n tydperk van beproewinge en onrus wat die Here oor die volk gebring het weens hulle ongehoorsaamheid aan hom. Verse 11 en 12 Maar die Here verander die omstandighede ten goede vir die volk. Hy keer die negatiewe omstandighede om en gebied voorspoed en guns in die land. Die seën wat die Here in 'n stadium van die volk weerhou het, gebied hy weer aan hulle. Hulle sal dit duidelik opmerk op landbougebied met die goeie oes en opbrengs wat die lande oplewer. Hulle ontvang dit nie op grond van enige verdienste nie, maar omdat hy as die gewer van alle goeie gawes, dit aan hulle gee. Vers 13, dit het in die stadium so sleg gegaan met die volk, Juda en Israel, dat die heidenasies die Judeërs en Israeliete soos 'n vervloeking gebruik het. Ek kan maar net verwys daar na die voetnota in die 2020 vertaling, staan daar nogal by vervloeking van die nasies, dit beteken dat die nasies die Judeërs en Israeliete gebruik het in 'n vervloeking in die huis van Juda in die huis van Israel. So om met die naam van Juda of Israel geassosieer te word, was geen seëning nie, maar eerder 'n vloek. In sy liefderyke genade keer die Here die vervloeking om in seën.
Juda en Israel sal nie meer 'n vloek spreek wees nie, maar 'n seën spreek. Die volk hoef nie bang te wees nie, maar kan moed skep uit die Here se beloftes. Goed, dit is dan wat die studieleiding aanbetref, so vers vir vers. As ons na die vraag gaan kyk, vraag 1, wat staan uit in die boodskap of boodskappe wat die Here aan sy volk in die gedeelte gee? Wat sou die rede hiervoor wees? Vraag 2, in watter opsig toon die Here sy liefde en spuite van die volk se sondige verleer? Vraag 3, hoe maak die Here die onmoontlike weer moontlik vir Jerusalem stad? Vraag 4, op grond waarvan word die verbondsverhouding met die Here herstel en wat hou dit in vir die volk? Vraag 5, wat was die redes dat die herbouwerk van die tempel tot stilstand gekom het? Gaan kyk daarna Haggai 1 en 2. Vraag 6, hoe keer die Here die negatiewe omstandighede om en gebied sy seën oor die volk? Vraag 7, hoe het die Here die vloek wat op ons moes afkom in seën verander? En vraag 8, hoe moet ons reageer op die seëning van verlossing in ons lewe? Goed, dit is dan wat die vraag aanbetref. As ons dan nou kom by die gebedsversoeking, geversoeke en dan ook die voorbidding vir mekaar, ek dink ons hoor nou ook met die afkondigings die afgelope aantal sonde en ook in die nuusbrief, 'n hele klomp, seker heel bo aan gebedsversoeke of vir voorbidding, is Lynn en Johan Gous, Annette en Hendrik van Rensburg, Lynn wat nog besig is met behandeling, dit gaan maar swaar daarso in die huidige stadium, Annette van Rensburg weet ons nou het behandeling gestaak, sy is terminaal, as ons dit dan nou ook so sê vir mekaar, maar as rustigheid, as vrede voor die Here, ons dink aan hulle in hierdie pad, in hierdie tyd in die pad wat voorlê, ons dink ook aan Frans en Erna Milan, hulle dogter Elyn Ligtelm, kan nou nie van onthou nie, maar sy het dan ook met chemotherapie begin, sy het, is met fase 3 kanker gediagnoseer, met Klaasie Hatting in die Kaap gaan het goed, nadat sy haar heup gebreek en 'n operasie ondergaan het, sy het laat weet dat die klips is, nou maar die steke is uitgehaal, Annikie Ludeman onder omstandighede ook goed, na die wang operasie, nadat sy haar wangbeen gebreek het, iemand wat dan nou gereeld ons dienste begin bywoon, Marita Dippenaren, haar man Frik is nog aan Aurora nadat sy been geamputeer is, ons dink ook steeds in ons gebede aan hulle, en dan ook baie van ons lidmate wat se kinders, kleinkinders met COVID gekonfronteer word weer, die getalle neem geweldig toe, ek weet nie wie die getalle volg nie, maar gister is daar oor die 8000, ek dink amper 9000 nuwe infeksies in Suid-Afrika aangeteken, vir die afgelope aantal weke, maande, is dit weer 'n geweldige hoë getal, so ons dink dan ook aan talle van ons geliefdes wat met COVID gekonfronteer word, baie wat in die hospitaal word, ons dink aan Andre en Hester Pretorius, Andre wat meer as 'n maand lang op 'n ventilator was, uitgekom het, hy herstel tans tuis, dit gaan goed onder omstandighede, maar COVID het sy nagevolge, die asemhaling bly maar 'n probleem, hy loop al heel wat beter, maar die kort asem is maar 'n krisis. Dit is, hulle praat van lang COVID, as ek nou reg onthou wat ek op die radio gehoor het, hy sit nou met lang COVID of die nagevolge daaraan. Maar dis so vinnig as ek in my gedagtes dink wat gebedsversoeke aanbetref, kom ons dink dan ook aan hulle almal in ons gebede. Kan man net ook by dit noem, ons het ook gehoor, die Kougadam is 4,13% vol op die burgemeester praat van tussen Oktober en Desember maand, kan die damvlak, hy praat van die Impofu-dam, die opdroog, as daar nie reën kom nie, so ons vra ook vir voorbidding, wat reën aanbetref, en daarby ook, groot dankbaarheid by ons, vir elke stukkie genadewater, wat die Here aan ons skenk. Kom ons sluit die oë, en ons doen saam gebed. Ons troue God en Hemelse Vader, ons dankie weer vir hierdie geleentheid om in die laatmiddag aand so saam Bybelstudie te kan doen. Dankie vir hierdie gedeelte uit Sagaria, dit wat u ook vir ons daar uit leer en gedeel en gesê het, wil ons ook daarna ons harte buig en ook doen wat u vir ons vra in die woord. Daarby dra ons almal aan die op wat ons nou ook van gepraat het, in gebed. Die geweldige leiding en beproeving wat terminale siekte veroorsaak.
nie net aan die patiënt self nie, maar ook aan die geliefdes, hulle wat bysaan en dit moet aanskou. O Here, wees hulle naby, hulle elkeen, sterk hulle met hierdie kruis en gee krag na kruis in die omstandighede. Ons dankie ook vir operasies, nadat daar beserings was, dat dit alles voorspoedig geloop het en ook die beterskap en herstel wat u daar gee, dat u ook daarin op sig die genade toon. Ons bid ook vir hulle wat met COVID gekonfronteer word, baie van ons geliefdes is nie net hier nie, maar in ander dele van ons land, ook selfs in die wêreld, wat in hospitale opeindig, in ICU's opeindig, ventilators gekoppel word, hulle wat herstel nog van COVID. O Here, gee u ook daar krag en genade. En so besef ons dan ook as mense, ons kleinheid, dat ons maar so stofdeeltjies is, en dat ons diep afhanklik is van u. Vader, ons damvlakke is ook geweldig laag, daar word gepraat vandag zero, waar die krane gaan opdroog, o Here, alleen u kan uitkoms gee. Wil u ingryp, o Here, maar wil ons dan ook voor u buig, en wil ons tot die nadering gebed, maar bovenal ook gehoorsaam wees. Wil ons, as ons praat van terugkeer, terugkeer na die liggaam van Christus, na die kerk, Here. Want Vader, hoe kan ons u aanroep as ons Here, as ons u ook in daardie opsig terug, dit is 'n uitdagende tyd, maar wil ons dan ook so getrou bly aan u kerk, getrou bly aan u in hierdie opsig. Want ons weet dan ook, as ons praat oor kerk, begin dit nie net daar, waar ons by mekaar kom, en op Sondag nie, maar kerk begin aan by ons huise, by ons gesinne, tussen ons families, verhouding met die uitleef, wil ook so hierdie familie wees, nie net tussen ons gesinne hou nie, maar ook die groot siening daarvan, in die groter geloofsfamilie, in die liggaam van Christus, met mekaar deel. O Here, dit alles bid ons in Jesus Christus naam, ons Here en ons Koning. Amen. Dankie weer vir julle elkeen se saamluister, dit was 'n voorreg en ons is dankbaar, ons kan dan nou via die digitale kanale nog altyd voortgaan met ons Bybelstudie. Dit skep dan ook die geleentheid dat 'n ou so 'n bietjie kan skuif wat die tye aanbetref, soos wat ons dit ook vandag kon doen. Ek glo volgende week sal ons normale